Vat nou die ander paadjie af. Kom verby hom geloop. Stokkies wat hom reg ophou. Kabeltjie oop hou, daar is die kabel. En is 'n geplante stok. Ons plek het hom gekry. Dis 'n vars stryk. Nie lank terug ingesit nie. Terugsit vir die dingie. Waar het die ander dan? Okay, so hierdie paadjie, regte paadjie. Ai. Dis baie vars paai. Die eystervarke en die duikertjies en die bosbokke wat hier deurkom. Ah. Nog een. Weer eens baie netjies vasgemaak.